Hallo en welkom by Moses oordeenkings. In hierdie week verken ons Dawid se lewe, die man na God se hart, 'n geloofsheld. Gister het ons saam gekyk na hoe Dawid 'n man van aksie was, hoe in die bekende storie van Dawid en Goliat geweeni net gewag het vir dinge om te verander nie maar 'n situasie opgetree het. Ek hoop dat dit jou gehelp en geïnspireer het om ook in kontak te kom met 'n situasie waar God jou nooi om op te tree. Nou die ander aspek van Dawid se lewe waarvoor hy sekerlik baie bekend was, is die psalms. Die psalms wat soveel van sy eerlikheid verwoord, sy soeke, sy begeertes. Maar sy psalms is dan uiteindelik ook gebede want is gerig aan God. En daardeur deur die eeue gebruik kerke die psalms as deel van ons aanbidding en ons publieke tye van gebed. Vandag wil ek vir ons lees uit Psalm 19. Die hemele verkondig die heerlikheid van God. Die uitspansel getuig van die werke van sy hande. Die een dag vertel vir die ander dag die een nag vir die volgende nag hulle praat sonder woord of klank geleitloos is hulle stem hulle boodskap gaan uit oor die hele wêreld hulle woorde tot die uiterste van die aarde op 'n onlangse vakansie het ons die voorreg gehad om te reis van Johannesburg tot Kaapstad per kar En vir 'n oornagplek het ons 'n ou skaapplaas gekies in die middel van die Karoo. En nadat ons omtrent so 8 ure gery het, het ons daar aangekom en ons was in verwondering gewees oor die skoonheid van die Karoo. Daar is niks, maar is beautiful. Ons was het gevoel hoe ons gejaagdheid, hoe die volheid van ons lewe begin plek maak vir 'n oopenheid. Ons was verstom gewees oor die stilte en hoe helder die sterre geskyn het. Die Karoo het ons hart kom steel. Dis 'n baie interessante gesprek as jy met mense praat oor wat in die natuur hulle aantrek. En dit is verskillende goed vir verskillende mense. Party mense voel groot aangetrokke tot die see. Oor die geluid van branders wat 10e roetse slaan. Verander is dit weer die die klanke en die reuke van die bosveld, van die diere. Ander word weer getrek tot hoë berge om vir ure en vir dae te kan loop en net grasvelde te kan sien. Wat ons in hierdie skrifgedeelte hoor, is dat Dawid 'n man na God se hart 'n man was wat gelet het op die natuur om God raak te sien binne in die natuur. Het meer dan aan Jesus wat 'n paar keer sy verwys na die natuur. Hy gesê het gesê, "Kyk na die voëls, let na die lelies van die veld." Die natuur het 'n manier om te kommunikeer sonder me woorde sê, presies so Dawid in hierdie Psalm sê. Dis wanneer ons osself in die natuur bevind en ons kyk na iets wat geskep is dat dit ons herinner dat soos hierdie ding deur God geskep is deur God onderhou word en deur God liefgehat word soos ek ook deel van die skepping die skepping het 'n manier om ons terug te bring in die teenwoordige in die hier en in die nou soveel van waaroor ons bekommerd is lê in die toekoms soveel waaroor ons berou het lenie verlede. Die natuur het 'n manier om ons in die hier en die nou en in die teenwoordige te bring. Ons te bring in die hier en nou ook waar God teenwoordig is. Die natuur het ook 'n manier om ons terhinder aan perspektief van die lewe. Dis in die natuur wanneer ons bewus raak van die feilbaarheid van die lewe. Dat daar 'n tyd om gebore te word, maar daar's ook 'n tyd om te sterf. Die natuur herinner ons ook aan seisoene in ons eie lewe. Daar's tye van groei, tye van gereedmaak, maar daar's ook tye van afsterwe, tye van laat gaan. Nou ons eie liggaam is ook deel van die geskaapenheid. Dit is ook deel van die skepping. En so dikwels gee ons geen aandag aan ons eie liggaam nie. Ons neem geen notisie van wat in ons gebeur nie. Maar dis wanneer ons na ons liggame luister en daarop agslaan, wat dit ook vir ons 'n nuwe deur oopmaak na 'n nuwe element van ons verhouding met God toe. Toe God sy asem in die mens inblaas, toe word die mens 'n lewende siel. So vandag wil ek jou nooi om net bewuster raak van die natuur Dalk dan van ook is jou eie liggaam deel is daarvan. Miskien wil jy bewus raak net van waar daar spanning in jou lyf is. En dalk uit agterkomma waar kom hierdie spanning vandaan en dit dan ook uiteindelik na God toe te neem. Ek wil jou nooi om te dink aan 'n mooi plek in die omgewing naby julle. Miskien is jy gelukkig genoeg om naby 'n park of naby berge of naby die see te wees. En vandag 'n afspraak te maak met jouself en met die Here om net tyd in die natuur te gaan spandeer. Dan wil ek jou nooi om daar te gaan sit en sonder om dit te beoordeel net teenwoordig te wees. Let dalk op of daar 'n 'n element is, 'n boom of 'n ding in die natuur waantoe jy aangetrokke voel. En spandeer net tyd daar in. Vra die Here om met die natuur aai het jy te kom. Ek wil jou nooi om hierdie eksperimente gaan doen. Miskien wil jy jou selfoon saamvat om uiteindelik 'n foto te neem van dit wat na jou toe gekom het. En as jy kan, om dalk 'n simbool van die natuur te vat ook na jou plek van gebed toe. Kom ons bid saam. Here, U het ons so wonderlik gemaak. As ons om ons kyk, dan kan ons nie anders om in verwondering te staan oor die groot kreatiwiteit en sorg en liefde waarmee u alles gemaak het nie. U het ons ook met soveel liefde gemaak. Here, dankie dat u die natuur vir ons gegee het soos wat dit is. Here, help ons vandag om vandag met oë van waardering daarna te kyk. Help ons om u te vind ook in die natuur. Amen.